Want ik in de naam is zo kostbaar ver, hoe alles in die naam verreed. Leef is het hier in handen van die naam is zo hier waar. Maar dit is die naam van mijn Jezus, die wij herkennen van de kindernaam, is zo kostbaar ver voor alles. Die naam verreed, mijn eerste
maak vir ons seker is sy liefde vir ons. Maar God is filling His people with the power of the Holy Ghost. God is filling His people. God is filling His people with the power of the Holy Ghost. God is filling His people with the power of the Holy Ghost. God is filling His people with the power of the Holy Ghost.
toe hy daardie prys ons betaal op Golgotha, toe was hy ons sondes weg, is jy rein deur die bloed van die Lam. Prys. Want is jy rein deur die bloed, deur die kostbare bloed van die Lam. Daar is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Is jy rein deur die bloed, deur die kostbare bloed van die Lam. Is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Is jy rein deur die kostbare bloed van die Lam. Is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Ja, is jy Jy weet ek sing dat ja, ek is rein deur die bloed. Ja, my kere is vlekloos vermoor deur sy genade vermoor. Terugnaam die vraag is vermoor aan ons, is jy rein? Deur daardie bloed wat hy vir jou betaal het op daardie Golgotha. Kom ons sing nog 'n paar keer saam. Maar dan antwoord jy daardie vraag, ja, ek is rein vermoor. Of is jy rein vermoor? Prys hom vir die kom ons sing dit nog 'n paar keer saam. Want is jy rein deur die bloed, deur die kostbare bloed van die Lam. Is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Ja, is jy rein deur die bloed, deur die kostbare bloed van die Lam. Is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Is jy rein deur die bloed, deur die kostbare bloed van die Lam. Ja, is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Is jy rein deur die bloed, deur die kostbare bloed van die Lam. Is gevlees, daar is gevlees, deur die kostbare bloed van die Lam. Amen. Prys en die naam die kan. Die se plek in my. Die Here sê dat hy die wyse dinge van hierdie wêreld verberg.
vir die goddelose daar buite, maar hy het die wyse dinge van God eenkant gehou vir sy kinders, en dit is ons. Ek wil regtig vermoed dat jy aandagtig sal luister en dat die Heilige Gees vir jy sal oopbreek en wys dit wat hy wil hê jy moet sien. Nie wat met die oog van die mens gesien word, is geestelik nie. Dit wat jou vleeslike oog sien, is vleeslik. Maar dit wat jou geestelike oog sien, is dit wat die Gees van God vir jou gee om te sien. Ek wil met u praat vanmôre oor wat verskriklik belangrik is. Ek gaan nie lank wees vanoggend nie, maar ek wil met u praat oor Openbaring 5 en net laat u my hand vat saam met die Here en laat ons net so eentjie stap in die pad af. Die pad na die koninkryk van die Here. En laat ons net kyk wat is besig om ek en jou elke dag te gebeur. Soos wat ek lees, wil ek vra dat jy jou hart sal oopmaak. Dat jy, soos wat as jy klein was in die sonnaarskool en die juffrou het 'n storie vertel, dat jy dit sal sien. As ma en pa vir jou langs jou bedjie 'n storie gelees het, het jy daai storie gesien. As jy storieman gehoor het en die musiek gehoor het of die Bybelverhale, dan het jy daai prentjie gesien. En so is die Bybel, jy moet sien. En dan die Heilige Gees wat in jou woon op hierdie oomblik, sal dit vir jou oopmaak sodat jy dit kan sien. En dis hoe die Gees van die Here werk. Gee hom 'n kans en laat jou gedagtes so mooi vasgenaal wees saam met my in Openbaring 5. En ek is Johannes, die disipel van die Here. Nie Johannes die doper nie, Johannes. En ek het in die regterhand van hom wat op die troon sit, 'n boek gesien, wat van binne en van buite beskrywe is. Met 7 seels was dit goed verseël. God die Vader sit op die troon, en in sy regterhand hou hy 'n boek. Die Engels sê 'n boek or a scroll. Maar dit wat hy in sy hand hou, in sy hand oophou, die Bybel sê in Engels, and in God's open hand he held a book that was written on the outside and on the inside. Jy kan dalk lees wat op die buiteblad van die boek is, as jy om die troon van God sou staan. Die lewende wesens, die engele van God wat oor die troon vlieg, kon dalk sien wat op die buiteblad, aan die buitekant van die boek staan. Maar niemand het geweet wat binne in die boek is nie. Want hierdie boek was verseël met 7 kragtige seels. Dit is met 7 seels vers 1 goed verseël. En ek het 'n sterk engel gesien, wat met 'n groot stem uitgeroep het. En hy het gevra, wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels oop te breek? Hierdie seels moet oopgebreek word, maar daar was nie enige iemand waardig, kragtig, sterk genoeg om dit te doen nie. En niemand, ek herhaal, niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of eers daarin kyk nie. En ek, dit is Johannes, die disipel van die Here, het baie geween, omdat daar niemand
waardig was. Niemand waardig bevind was om die boek oop te maak en te lees of eers daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge, een van die 24 ouderlinge voor die Here, een van hulle, sê toe vir Johannes, moenie ween nie, kyk die leeu. Hierdie ouderling begin praat en hy sê, kyk die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van koning Dawid. Hy, hierdie leeu, het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. As jy 'n familie stamboom vat en jy vat 'n family tree of 'n familie stamboom en jy sien hierdie verskriklike baie vertakkings, the family tree, it's got a start point and an end point, and you see a family tree, if you would break it down, you see it's like the roots of a tree. There is various side lines, and you see it all dispersed, but it comes back to one, to the tree itself. Die Bybel sê dat die leeu van Juda staan, the Lion of Judah, the top. He is the one that conquered. As jy dink aan 'n leeu, dan weet jy dat 'n leeu is sterk. Hy brul, hy het krag, hy het sterkte, hy het mag. Hoekom sê die Bybel die leeu van Juda stam? Want daar is 'n ander leeu en julle aankla, die duiwel gaan rond soos 'n brullende leeu. Sê die Bybel dit nie? 'n aanklaer, 'n duiwel is Satan, 'n moordenaar. Hy's 'n mensemoordenaar reg van die begin af. Al is hy hoe sterk en al was hy die hoofengel van God, selfs hy kon hierdie boek wat in die hand van God is nie oopbreek nie en hy weet nie wat daar binne is nie en Satan het geen mag oor wat daardie boek in is nie. Hy kan nie eers een van daardie 7 seels oopmaak. Maar hy was 'n leeu gewees wat gegaan het om die mense te verskeur. Daarom, my broer en suster, het dit 'n ander leeu gevat, die leeu van Juda stam, om sy gebied te annekseer. En dit is wat gebeur. Jy weet, 'n leeu mannetjie stap deur sy gebied. Dis iets wat hy vroeg in die môre doen. Hy verlaat die leeuwyfies en die kleintjies. En dan gaan hy op patrollie. Partymal is dit net hy, partymal is daar 2 of 3 leeumannetjies in so 'n trop leeu's. En dan gaan hy en dan is daar nie grense wat met die oog sigbaar is nie, maar hy weet presies waar is die grense en hy gaan kyk, is sy gebied veilig. Christus verteenwoordig homself aan jou en aan my soos 'n lam, die paaslam. The Lamb of God that was slain for our sins. But to the devil he is no lamb. To the devil he is the Lion of Judah. And he went, the Bible says here, to conquer. He went into the territory. Why was it Satan's territory? Because the Bible said God sent Satan and his angels down here. The third of heaven's angels came. And they started to build cities. They built the mega structures on this earth in Peru, the pyramids, the Baalbek, the Tower of Babel. They were mighty men of valor. The angels slept with the womanly, and the Nephilim and the giants were born. That's what the Bible says. Then the flood came and erased all that. It killed flesh, but it couldn't kill spirit. And the Lion of Judah, Jesus Christ, came. And through paying for our sins, he roared and he took the grip of the death dungeon. The Bible says he took the keys, he took the captives captive, and he took the stinger of death itself. Hierdie leeu van Juda stam
het gekom en dis hoe hy oorwin het. Hy het aan die kruis van Golgotha het hy oorwin. Hy is die leeu van Juda stam. Ja, amen. Die ouderling sê die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid se stamboom, hy het oorwin. Hoekom het hy oorwin? Waarom het hy oorwin? Wat was sy motivering aan die kruis gewees? Sodat hy die boek kon oopmaak en sy 7 seels kon verbreek. Hoor wat sê Johannes hier in Openbaring 5 vers 6. Hy sê, en ek het gesien. Hy was op die eiland van Patmos en in 'n verrukking van sinne, toe sien hy. Hy sê, ek het gesien en kyk in die middel van God se troon. En die 4 lewende wesens wat voor die troon van God so beweeg. En in die midde van die ouderlinge, van die 24 ouderlinge, het daar 'n lam gestaan. En hierdie lam het gelyk asof hy slagwonde het, asof hy geslag was. Voor God se troon, terwyl die Here daar is. En in sy regterhand hou hy sy hand oop en daar is 'n boek wat verseël was vir eeue en vir eeue en vir eeue heen, wat niemand waardig was om oop te maak nie. Voor Christus gesterf het, was hy selfs nie waardig om daai boek oop te maak nie. Maar skielik, terwyl God daardie boek in sy hand hou, sê Johannes die disipel, ek sien 'n lam wat lyk of hy geslag is, en hy staan in die sirkel in die midde van God se troon. En hierdie lam, sê hy, het 7 horings op sy kop. En hy het 7 oë. En hierdie 7 oë, sê Johannes, is die 7 geeste van God wat uitgestuur is oor die hele aarde. 'n Oog van 'n mens. Jou oog is een van die wonderlikste skepings wat ooit deur God gemaak is. Die moontlikheid dat jy impulse kan omskep deur jou neuroreseptore in 'n beeld is 'n wonderwerk van God elke dag. Daar is soveel honderde duisende miljoene senuwee en senuweekanale en reseptore in jou liggaam. Die oog is die mees gekomplekseerde kamera wat ooit kan bestaan. Dit het die vermoë wat geen kamera aan hierdie wêreld nog ooit kon regkry. Maar jy sien die oog, maar jy sien nie wat agter die oog is nie. Hoe al die weefsels en die fyn kommunikasie drade fyn by mekaar kom nie. En hierdie lam het 7 oë gehad. Maar as jy kon sien wat daar die 7 oë was, die 7 oë was die 7 geeste, die 7 Heilige Gees oë van God. En as jy vat dat ons wat op hierdie aarde is, elke kind van die Here en wie die Gees van God is een draadjie wat opvaar tot in een van die oë van die Heilige Gees. Verstaan jy wat ek vir u sê? Elke geesgevulde kind van God op die aarde en wie die Gees van God is verbind, want die Gees van God is in jou, is verbind aan die oë van die lam. Is dit iets wonderliks om so te maak? Dit beteken wat Christus sien, is dit wat in ons is as mens. Want ons is sy bruid. Dit sê vir my, ons is so diep gekonnekteer met die Here. Deur sy Heilige Gees, die 7 geeste van God is uitgestuur op die wêreld. Hulle is uitgestuur op Pinksterdag en hy het op en in jou kom woon. Die Heilige Gees is bestendig by my kinders. Die woord van die Here sê, my gees
sal bestendig by my kinders wees, en hy woon in jou, en as jy Jesus Christus aanneem as jou persoonlike saligmaker, en jy word gewederbaar deur water en deur Gees, dan woon die Heilige Gees in jou, en dit is soos garing, lyne wat ingaan op in die ewigheid, en aan daardie 7 oë verbind. We are one, but we are many. What we feel through God's Spirit is what Jesus sees. He knows you inside and out because we are connected like the neurofibers behind the eye. We are connected into one. Alles wat sy kinders voel, alles wat hulle sien, alles wat hulle bid, alles wat jy sê, dit is wat in die lam, die bruidegom is. Dis hoe die bruid en die bruidegom aan mekaar gebind is. Wat het gou jou lewensmaat as hy so saam so lank staan? Sê die Bybel nie dat jy sal een wees nie. Sê God se woord so, en julle sal een wees. Is jy net een in vlees? Nee, maar jy is een in gees. So is Christus en sy bruid een in gees. Maar die Bybel sê die oë van die lam is die 7 geeste van God. En daardie gees woon in jou. En jy is gekonnekteer aan die lam. Maar die lam het ook 7 horings. Horings van 'n skaapram word gebruik vir verdediging. Hoekom 7? Hoekom 7 horings? Want daar is 7 seels van hierdie boek wat moet oopgebreek word. 7 seels. En die lam, vers 7, het gekom. Hierdie lam stap vorentoe. Dis 'n geestes. Dis nie 'n vleeslike lam nie. Dis 'n geestestoestand. Hierdie lam, Christus, stap vorentoe. God sit op die troon. Daardie boek is in sy hand. Daar is 7 seels wat nog nooit verbreek kon word nie. Terwyl hy aangevuur word deur die 7 geeste van God, deur die krag van die Heilige Gees, deurdat hy oorwin het, deurdat hy gebrul het in hierdie wêreld, en hy het oorwin deur sy bloed, stap hy vorentoe, en die boek wat oop, in God se oop hand is, strek Christus en hy vat daar die boek by God. Kan jy dink wat gebeur in die hemel? Hoe al die engele kyk. Kan jy dink wat gebeur onder die aarde? Hoe Lucifer kyk, sy geestes oë. Hoe alles, hoe die gevalle engele kyk. En dit word doopstil en die lam vat daai boek. Met die 7 seels wat nog nooit oop was nie. Ek weet nie wat het buite op die boek gestaan nie. Maar ek dink maar, dat as jy dit sou lees, sou jy besef, jy is nie waardig om hierdie boek oop te maak nie. Dis hoekom niemand hom nog nooit kon oopmaak nie. Maar Christus, toe hy daardie boek vat, kon hy alleen daardie seels oop. En toe hy die boek vat, vers 8, toe hy die boek uit die hand van God vat, toe val die 4 lewende wesens wat om die troon is neer. En die 24 ouderlinge wat om die troon is, val voor die lam neer. Elkeen met sy tamboeryne, met sy harp, en ander met goue skale. Hulle bring goue skale. Terwyl die lam hier die boek vat, toe kom daar goue skale, wat vol is, hoor hierso, van die gebede van God se kinders. Is dit nie mooi nie? Die mond wat praat, deur die Heilige Gees wat na God roep, wat met die oë van die lam verbind is, word skielik gehoor in die hemel, toe die skale voor God kom, en dit soos reukwerk, sê die Bybel, opkom,
voor God en voor die lam. Skielik in die hemel kom al die gebede van elke kind van God op, wat deur die Heilige Gees gebid was. Nog voor hy die boek se seels oopmaak, terwyl hy net die boek vat, toe kom al hierdie opgewondenheid in die hemel, en die engele hoor die stem van die mense kinders, wat die lam, wat as die leeu van Juda stam gebrul het op die aarde aan die kruis van Golgotha, sy kinders vrygekoop het. Toe begin die mense sing. Hy sê hulle, ek weet nie wie was hulle nie, was dit die engele, was dit die stemme onder die altaar, wat die siele is van die heiliges wat gesterf het in die naam van die Here deur die eeue heen. Toe begin hulle 'n nuwe lied sing. Skielik kom die mooiste lied in die hemel op. En hulle sing 'n nuwe lied. En hulle sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met die bloed gekoop. Hy het elke stam, nasie, volk en taal. En hulle sing. Die leeu het ons gekoop met sy bloed. Hy het nog die boek oopgemaak. Hy hou hom nog in sy hand. Maar hy sê, hy het vir jou op jou sitplek vanmôre gekoop met sy bloed. Hy het jou uitgekoop uit jou volk, uit jou nasie, uit jou taal, het behoort aan hom vanmôre. En hy sê, ek het julle, wat onder die doderykse verband en band was, gekoop, en ek het julle konings en priesters gemaak, van jou God in die hemel, en ons sal as konings en priesters in die nuwe aarde heers. Toe sien ek 'n ander stem, en ek hoor, toe sien ek en ek hoor 'n stem van baie engele. Skielik, terwyl hierdie lied so gesing word, toe raak het stil, en daar is 'n stem van baie engele. Daar is 'n gegons onder die engele. Die engele was rondom die troon van God. En hulle begin rumoerig raak, hulle begin luidrugtig raak, en daar is 'n stem wat uit die engele kom. En die lewende wesens begin aktief raak voor God. En die ouderlinge, hulle begin opgewonde raak. En die getal van hierdie menigte, die wesens, die ouderlinge, die engele, was 10.000. As jy so opgekyk het, was dit 10.000 van 10.000 en duisende en nog meer duisende in die hemel. En met 'n groot stem, toe sê almal, die lam, hulle wys na die lam, wat geslag is, hy is waardig om nou te ontvang die krag, die rykdom, en ek hoor 'n stem sê op die aarde in die woestyn, Satan sê vir Christus, val voor my neer en ek sal aan jou al die rykdomme en die koninkryke van die wêreld gee. Hy het nie gelieg nie hoor. Dit was so voor die vloed. Nou, sê almal in die hemel met een stem, die krag is die lam se. Die krag is Jesus se. Die rykdom is Jesus se. Die wysheid is Jesus se. Die sterkte is Jesus se. Die eer is Jesus se. En die heerlikheid is Jesus se. En die lof. Dis is 'n ontploffing in die hemel.
Hoor wat gebeur in vers 13. Daar's 'n gees van God wat selfs die duiwel dwing om iets te erken. Vers 13. En elke skepsel, hoor wat gebeur toe, wat in die hemel is, daar 10.000 van duisende van duisende. En elke skepsel wat op die aarde en onder die aarde is, wat op die see is of onder die see. En alles het ek hoor sê, ja, selfs die duiwel aan die lam wat op die troon sit. En aan God op die troon kom toe die lof, die eer, die heerlikheid, die krag van Satan is ontkleed tot in al ewigheid. It was an acknowledgement of the good and the bad. He conquered. The lion, Satan could no longer claim the territory because Christ took it. He paid for it, for you and me. The lion of the tribe of Judah roared, and it is over. He conquered. En hy staan met daai boek in sy hand. 'n Boek wat niemand nog nooit ook gesien het nie. Hierdie boek is net geskryf met papier en ink. Hierdie boek is toe met 7 seels. Maar as hy oopgemaak word, hy het 7 boeke in 1 boek. As die eerste seël oopgemaak word, dan kom daar uit iets lewens. Dis nie net 'n boek in papier nie. Dis 'n bonatuurlike boek van God, waar die toekoms is in daardie boek. Dit wat sal gebeur vandat jy vandag hier sit, tot by die bruiloft van die lam is in daai boek. Baie van die seels is al oopgemaak. Die vraag is net, waar is ek en jy vandag? En weet jy hoekom ons so graag die antwoord van daai vraag weet? Maar net soos wat jy wil by jou vriendin hoor, hoe laat moet jy vanmiddag by haar huis wees, of hoe laat moet ek volgende week Vrydag by die rugbywedstryd wees, jy wil 'n berekening maak van hoeveel tyd het jy oor om klaar te kry met al die dinge. Dit is hoekom die Christen wil weet, wanneer kom Jesus, sodat hy gereed kan wees van wanneer hy kom. Is dit waar? Ons is maar mens. Ons kyk, hoe kan ek nog bietjie hark en my plek netjies maak in die geesteswêreld, en hoe kan ek nog dingetjies regmaak voor Jesus kom. Dis mens. Ons is mense. Dis hoekom 'n mens, Jesus Christus, vir jou gesterf het, 'n hoëpriester wat al jou foute ken, en daarom sê, daarom kan ek empatie en simpatie met jou hê, want ek het self as 'n mens gesterf. Hy het die pad in 'n mens se skoene geloop, sodat jy as mens deur die genade op genade van Christus Jesus, ons is nie waardig nie, maar sy bloed maak ons waardig. En ek sien toe die lam, Johannes, terwyl al die duisende, 10.000 in die hemel sing, stil geraak het, gesê het, hierdie lam is waardig. Toe raak het weer stil. En Johannes is daar in die gees. Nie in die vlees nie. Sy vlees is op die eiland van Patmos, maar sy gees is by God. Hoekom? Want hy is verbind deur die oë. Het jy daaraan gedink? Hoe was Johannes verbind? Hoe was hy in die hemel? Want die Heilige Gees is 'n draadjie tot by die 7 geeste van God, en dit kyk deur die oë van die lam. Dit is die pad wat ek ken, hemel toe. Dit is die pad wat hierdie man ken, as ek in die gees raak, hoe ek konnektasie met Jesus maak, en met die Vader maak. As ek in die gees kom, is daar 'n reguit silwerdraad na die Here toe. En ek sien dit wat mense nie sien nie. Want nie dit wat mense nie sien, dan maak die Here jou geestesoë oop. En Johannes het gesien wat in die hemel was, en hy skryf dit in Openbaring deur die oë van die lam. Die 7 geeste van God.
En ek het gesien toe die lam een van die seels oopmaak. Hy sê die lam maak een van die seels oop. Die 7 horings. Hy breek een seel, een gedeelte van daai boek oop. Ek dink die duiwel het gesit. Hy het gebeer. Die hemele. Dit was soos 'n atoombom. Die lam breek daar die seel oop. En ek het een van die 4 lewende wesens hoor sê, kom, Johannes, kom kyk. En daar die stem, dit was soos die geluid van 'n donderslag, sê Openbaring, luid, hard, kragtig. Kom kyk. Johannes skryf, hy sê, en ek het gesien, en ek het gekyk. Ek kyk in hierdie boek in, wat nou net vir die eerste maal oopgemaak is. Hy sê, uit hierdie boek kom 'n wit perd uit 'n boek. Uit 'n rol, 'n skrol uit. Kom 'n wit perd uit. En daar sit iemand op die perd. En hy het 'n boog. En hulle gee vir hom 'n kroon. Hierdie ryter op die perd het 'n boog. En iemand gee vir hom 'n kroon. En die mag lê in die opdrag. En in die hemel, waar die mag sentrale van God is, gee hulle hom mag, hierdie ryter op die perd, om uit te gaan met sy boog, met sy kroon, om te oorwin. Die wysheid van God lê hierin. 'n boog is iets wat ver jou kan raak skiet. Jy sien nie as die man daar die boog trek nie. Hy trek hom van ver af, maar jy voel hom as hy jou, dit wat vir jou belangrik is, of jou grondgebied tref. Die wapen, dit is 'n tydsgedeelte wat oor die wêreld was. En ek glo, met alles wat in my is, dat die eerste seël al wel lankal oopgemaak is. En die wapen, die mag, die autoriteit wat oor die hele wêreld sal heers. Dit was 'n wit perd. Dit lyk goed. Dit voel goed. Dit maak nie vir jou rooi ligte aangaan nie. Dis nie 'n rooi of 'n swart perd of 'n vaal dood perd nie. Dit lyk goed. Maar die wapen van hierdie autoriteit, van waar af kom die autoriteit? Die autoriteit kom van die lam af, wat die boek oopgemaak het. Al die mag is aan die lam gegee. So die lam besluit wat gebeur op hierdie aarde. Nie Satan nie. Geen regeerder nie, geen president nie. Elke land se president sal maak soos wat die lam sê. Want die gees wat God uitstuur is 'n oorwinnaar. Hierdie gees sal die eindtyd aanbring verseker. Maar die wapen wat gevaar vir die mens uitspel is die boog, omdat hy skiet van ver af en jy nie kan sien wie skiet hom nie. Die wapen kom van ver af, sê Openbaring, en hy sal oorwin. Dit lyk soos niks. Dit lyk soos iets goeds.
Hoe baie mense het jy al gehoor en gesê, dit is Christus. Die laaste gedeelte in Openbaring met die ruiter op die wit perd, as ons op die olyfberg is, dit is Christus, wanneer die woord van God uit sy mond uitgaan. Hierdie is 'n autoriteitsmag wat oor die aarde gekom het, en die pyl kom van ver af en hy land binne in jou huis, en elke huis oor die hele aarde. Die gevaar van ek en u is dat jy nie meer kan wegkruip nie. Jy het niks fisies meer om aan vas te hou nie. Want jou regering het besluit dat daar 'n einde sal kom aan 'n vaste bate, aan 'n vaste betaalmiddel wat kontant genoem sal word. Alles wat jy het is in bankrekeninge en een of ander belegging word dit reg oor die wêreld belê. Jy kan nie eers meer 'n bankrekening handhaaf as jy nie hierdie toestel by jou het nie. As jy iets wil maak of 'n betaling wil maak, kom daar 'n kode van ver af na jou toe en jy moet dit intik. Daar's vorme van variasies. As jou e-posstelsel nie werk nie, het jy 'n baie groot probleem, want dan kan jou bankdinge nie werk nie. Ek wonder of ons besef vandag dat dit wat goed lyk, wat soos die wit lyk, wat soos veiligheid lyk, en met 'n boog in ons lewens ingeskiet is, and there's not a thing you can do about it. The Bible says that the end times will start like that, like a bow. En nou weet almal presies waar jy is, wat jy doen. Hierdie nuwe AI-kameras wat oral in Perth is, hulle kan sien wanneer jy op jou foon tik. Dan weet die AI-kamera al, jy is besig om te ry, jy kan sien jou spoed, hy weet wie om af te neem, wie wat om af te neem, hy weet presies waar jy is. Jy sien nie die boogskutter nie, maar jy sien die effek daarvan. Of as jy $500 boete op jou eetkamertafel lê, vra vir my. Die dag toe ek vir pastoor Fransjo en Erna Stassen met die lughawe gaan aflaai, moes ons iewers iets bo in Perth gaan oplaai, en toe ek nou terugkom, toe ken ek nie van daar of die pad lughawe toe nie, en hy het nie internet opvangs nie, en ek sukkel om die pad te kry, en is in die middel van die dag, en is net karre en besig, en ek tik net in die lughawe, en ek sit die foon daar neer, plaas het ek om net, maak ek om toe en verder, en dan is hy op my knie, maar ek kyk nie voor, ek luister maar net wat sê, there you go, Freedom Merit Points, $500 left. Die whistleblowers, ek het die week gekyk van een van die groot kop in die CIA, wat sê wat presies hulle in jou huis met hierdie kamera afneem, luister, kan jy oor enigiets praat sonder dit op jou Facebook opkom. Jy noem net 'n woord, dan kom hy dan op. Ek wil hê jy moet dit sien. Dit wat oor die wêreld kom, staan klaar openbaar. Dit was nie 'n swaard wat in haar ruiter gegee is wat jou van naby doodmaak nie. Dit was nie 'n mes nie. Dit was 'n boog. Met 'n boog skiet van ver. En hy het aan hom kroon gegee. See it like you want to. See the White Horse, the White House, the Apple CEOs, Android
Microsoft, Bill Gates, however you want to see it, the rulers of this current world. I'm telling you, a crown was given to them. The authority did not come from humans, it came from the Lamb, because all power belongs to Him. Before it gets better, it has to get worse. And He broke open that seal. En jy sal oorwin, het die hemel vir hom gesê, met jou boog. En hulle het oorwin. Alles wat jy het. Jou pensioenfonds word belê op die wêreldmarkte. Jou super, alles. Selfs jou geld in die bank. Daai bankmoorde vir het jy niks nie. Al gaan begrawe jy jou kontant in die grond, daar gaan 'n tyd kom wat kontant nie. Ek en jy kan maar net op Jesus vertrou. Dit raak baie interessant. Kan ek aangaan? Praat ek julle nog? Toe hy die tweede seël oopmaak en hulle sien hierdie lam kom weer. Hy's 'n lam, maar hy's die leeu van Juda stam. 7 horings op sy kop. Hy maak daar die tweede seël oop. Dis nie 'n klein gebeurtenis nie. Die Bybel sê soos donderslag in die hemel as daar 'n seël oopgemaak word. Hy breek oop. Die lam forceer oop. Hy moet sy bloed betaal. Hy wil jou en vir my in die hemel hê. Dis hoekom al die dinge moet gebeur. Hy moet 'n skeiding maak tussen Satan, hy moet oordeel vel tussen Satan en sy gevalle demone en ek en jou as wedergebore kinders van God. Dit moet 'n waaragtige transaksie wees waarin God jou hart sien, die duiwel jou hart sien en hy besef daai kind het sy lewe gelei volgens Christus. It's not a one-way just traffic. And the Lamb opened the second seal. En toe hy die tweede seël oopmaak, is daar 'n ander lewende wese. Jy kan later gaan kyk hoe hulle lyk, die lewende wesens. Maar hy het 'n stem. Hy sê vir Johannes, kom kyk. Kyk deur die Gees. Kyk deur die oë van die Lam van God wat aan jou verbind is. Kyk wat is nou in hierdie tweede gedeelte van hierdie boek. En toe hy daai tweede gedeelte oopmaak, uit daai boek uit, toe kom daar 'n vuur brandende rooi perd in die hemel. Rooi. Hy brand. Perd. Die perd is iets wat kragtig is, wat nasies regeer. Dis 'n koninkryk, hy beweeg. Hy's rooi. Hy's warm. Dit lyk nie soos 'n wit perd wat kalm en mooi lyk nie. Hierdie een is rooi, is gevaar. En dan hierdie perd en sy ruiter, sê die lam, wat al die krag het, aan jou sal gegee word, om die vrede van die aarde weg te neem. Daai perd is losgelaat, as jy dit nog nie agtergekom het. En hy het een doel voor oë, nie die duiwel nie. You can pray for peace on this world as long as you want to. You have to come in line with God's word. The Lamb opened the book, and the book revealed the red fiery horse. And to that horse it is given the might, the power to take away the peace of this earth. In every government, every shire, in every house, amongst peers, amongst siblings, amongst friends, in the church, everywhere. Daar's 'n tyd en is nou, wanneer die vrede weggeneem word. Daar is nie meer vrede. En daar is divisie reg oor die wêreld. Daar is divisie oral. Nie oor die duiwel nie,
He's got nothing to do with it. God uses him and his pigeons. He gives them the authority to stir. But they cannot do nothing that is outside the scope of the Lamb of God, Jesus Christ. The Lord says, take the peace away. And he's given the authority. Wat is rooier as rooi? Hoe lyk die vlag van China? Wat 'n kleur is die vlag van China? Vat net dit wat lewensvatbaar is vanmôre. Waaroor gaan die geskil in Oekraïne en Rusland nou eintlik? Het gaan oor twee goed. Het gaan oor grond, wat Rusland wil terug hê, van die Sowjetunie is daar, maar dit gaan oor 'n diepere saak, en dat het daar in die Dawisk region is raw earth materials. Dis waaroor dit gaan. Dis basies waaroor dit gaan. So dit gaan oor geld. Hulle soek die raw earth materials van dit beheer, die microchips wat Taiwan maak, daai computer bits is all about control. Raw earth materials is needed to move the AI process, computerized process along. Who controls that? Controls the world. China, julle weet het 'n baie groot sê wat dit aan betref. Leiers in hierdie grond. Dit is hoekom die Amerikaanse goewerment en Elon Musk en almal en Bill Gates spring op en af, want hulle besef dat die AI, Artificial Intelligence in China is so groot, daar is kameras op elke hoekie en elke draaietjie. As jy iets verkeerd doen, dan kom daar dood-eenvoudig 'n drone en hy skiet jy dood. Nou, op die oomblik. There is an arrow from afar. You will not see when the arrow is fired, but you will feel it when the drone comes and it will hit you right where you are. The greed of money is the root of all evil. Het gaan oor grond, het gaan oor geld, het gaan oor minerale. Die 4 rooi perd, die vrede wat van hierdie wêreld af weggeneem word, is dat die mense selfsugtig is oor geld, oor miljoene, oor currencies en wie se geld hulle nou deel. Putin daar in Rusland. Dit gaan oor dit, die vrede tussen Oekraïne wat een van die grootste konsentrasie Christene in die wêreld bevat, wedergebore Christene. Dit gaan oor die vrede wat weggeneem word oor daai 2 redes. En dit gaan oor hierdie vuur wat brand in die mense se harte, dat hulle net meer en meer en meer grond en meer raw earth materials en meer goud en meer olie. Dit is die vrede wat skeiding maak op die oorlogsveld. Om nie eens te begin met die Midde-Ooste oorlog nie. Waaroor gaan dit in Israel? Die vrede van die aarde gaan weggeneem word. En hy sê, en ek gee aan hierdie ruiter 'n swaard. Gee ek aan die ruiter van hierdie perd. 'n Swaard maak jou dood hier naby. Hy steek jou hier, hy steek jou daar. Dis iets wat naby aan jou is. Dis die ekonomie, dis hier, dis daar. Dit maak jou geestelik dood, dit maak jou moeg. Dit maak jou fisies ook dood. Vra van die mense in die Oekraïne, of in Israel, of vra van die mense daar in Iran. Daar's baie Christene in Iran ook wat nou hulle lewens betaal in die laaste week as gevolg van wat daar gebeur, dat hulle daai leier van hulle nou begrawe. In die Kurdish regions, dis die mense wat Iran besit het vir oor die duisende jare, die Kurdish, they owned the land before the Persians. And their land was overlapping Iraq en Iran. Maar die swaard steek hier en daar. En het gaan alles oor ekonomie, oor geld, oor minerale, oor geweld. Soos dit maar nog altyd gegaan het.
Openbaring 6 vers 5. Ek gaan net die eerste 4, ek het nou 2 vir u gesê. Ons gaan stop by die 6ste. Ons gaan nie na die 7de seël toe nie. Ek gaan nie lank wees nie. En toe die lam die 3de seël oopmaak, hoor ek die 3de lewende wese. Daar's 4 lewende wesens in die hemel. Toe sê die 3de lewende wese vir Johannes, kom kyk. En die lam kom weer. En hy breek daai seël oop. En die 3de keer maak 'n gedeelte van die boek oop. En toe hy die 3de seël oopmaak, hoor ek die 3de lewende wese sê, kom kyk! En ek, Johannes, het gesien, en kyk, daar kom 'n swart perd uit. Daar's 'n swart perd. Hierdie keer is die perd nie wit nie. Hy's nie vuurrooi nie, maar hy's swart. En hy wat daarop sit, het 'n skaal in sy hand. 'n Skaal weeg af dit vir dit. Een van die oudheidse skale. Ek wil net sien, dis 'n swart perd. Hy sê nie baie nie. Hy doen nie baie nie, maar hy beheer alles. Hy het 'n pivot point. The scale has got a pivot point. The rider on the dark black horse doesn't say much. He's got a scale. If the horse does that, if the black hoof of the horse just do this, the scale will go like that. What is blacker than black? What is darker than crude oil? It's not hard. It is simple. You just need to see it and see what's happening now. That's what the Bible says. The dark horse came and he had a scale in his hand. Hoor wat sê hierdie stem? Daar was 'n swart perd en die man wat daarop sit het 'n skaal in sy hand gehad. En ek het 'n stem gehoor tussen die 4 lewende wesens. Tussen die 4 lewende wesens. Dit was nie hulle nie. Wie tussen die 4 lewende wesens gestaan? Tussen die 4 lewende wesens. Die troon van God is so, jy moet dit sien. Die troon van God, maar in die middel het die lam gestaan, die lewende wesens was daar, onder die ouderlinge. Daar kom 'n stem uit daai sirkel. Stem in die hemel, almal luister aandagtig, wat sê hierdie stem? Almal wonder, wat beteken die swart perd wat uitkom met daai skaal in sy hand? Ek hoor 'n stem, en die stem sê, 'n rantsoen koring vir 1 pen. En dit raak stil. Almal doen 'n berekening. Hulle sien aan een kant van die skaal, is daar 'n klein bietjie koring. En hulle sien aan die ander kant van die skaal, drop iemand 'n penny. Die skaal balanseer. Dis wat koring sal kos. Klein bietjie. En 3 rantsoene gars. Gars het minder waarde as koring. Vir penne. En ek hoor die stem sê, maar julle sal nie die olie en die wyn beskadig. Dis geestelik. Die olie en die wyn is die krag van die Heilige Gees. Dit is die olie, dit is die salwing van die Heilige Gees. Dit is die wyn. Ons het laasweek gepraat van dit as jy onthou van die wyn. And he poured in the oil and the wine. Die Samaritaan het gelê en het gekom met olie en wyn. Die goeie olie, die goeie wyn. Die stem sê, daar's een iets op die hele aarde wat in die tyd van swaar kry. Sien na dit wat nou gebeur, hierdie 4 rooi perd, hierdie bekleierery, gaan die mense verskriklik swaar kry. Dit gaan moeilik gaan. Jy gaan baie betaal vir 'n bietjie. Klink 'n bietjie? Jy betaal baie vir 'n bietjie. Maar dit is wat die skaal sal sê. Dit klink nie reg nie, dit lyk nie reg nie. Jy behoort nie 'n penning te betaal vir so 'n bietjie koring nie. Maar dit is wat die skaal sal sê. En so is dit die tye, maar weet jy wat mense? Daar is 'n plek in die hemel
wat die lam gegaan het. Weet julle wat het hy gedoen van toe af toe hy gesterf het tot nou toe? Ek het gegaan om vir julle 'n plek voor te berei. My home is in heaven, just waiting for me. Listen to this. And when I get there, when we get there, how happy I'll be. My home is in heaven, where the rent is free. For Jesus paid it on Calvary. As ek oor hierdie dinge praat, moet nie laat dit negatief maak. Jy moet juist loskom van dit. Don't shed a tear over it. These bricks and walls, they will all be devoured by fire on earth. The only thing that will stand, which no one can touch, is what the Lamb with his authority, with all the power, all the glory, is building for you and me. You've got a better one being built in heaven right now. Don't worry about the old one. I'm just saying to you how they will tighten things up in your wallet, in your bank accounts. It's going to be unjustful. Ek gaan omtrent hierdie boodskap moet edit voor ek kom op die lag, hoe ek op nie kan nie. Dit is wat gaan gebeur. Die Bybel sê dit, 'n swart perd. As hy perd struikel, top. As hy perd so hardloop in die Midde-Ooste. Hulle sê net 10% van die wêreld se olie kom daardeur, né? So iets. Wat julle gesien is, daar nie so kinkel is wat gebeur hier. Of reg oor die wêreld. As hy perd net so maak. Oil is tied to everything on this earth. It's a scale. The pivot point of this whole world is oil. If it does that, the truck cannot get to your home. The truck cannot get to Woolworths or Coles. That's how tight everything is to oil. En die wêreld het dit so uitgewerk dat ons nie ons eie goed meer maak nie. Ons is afhanklik van dit wat op die skaal gebeur. Is dit waar? Wil dit jou bekommer maak? En die Bybel sê, al sal ek vir die kraaie opdrag gee. Dink jy die Here kan weer vir die kraaie opdrag gee om vir jou brood en vleis te doen? Het God dan anders geword? Of was hy nog so kragtig? Hy gaan nog vir jou sorg, moet jy nie bekommer wees nie. Maar dit wat gaan gebeur, moet nie die duiwel skuld gee vir alles nie, hoor. Die lam van God breek daai seels oop. En hy sê, en hy gee die autoriteit aan daai swart perd. En hy sê, daai perd se skaal sal so maak. En dis wat dit sal wees. Amper daar. En ek het 'n stem hoor sê, die 4de seël word oopgemaak. Almal kyk, almal luister. Kom kyk, roep die stem, vir die 4de lewende wese maak sy mond oop en hy sê, kom kyk Johannes. Kyk, deur die oë van Christus, deur die Heilige Gees. Johannes was in die Gees weggevoer die dag van die Here. Kom kyk, en ek kyk en daar was 'n vaalperd. Die boek maak oop. Die 7de seël word deur die lam oopgebreek. Donderslaan die hemel. Daai 7de seels geknal breek oop. 'n Seël wat Satan nie kon breek nie. Niemand nie, behalwe die lam. Toe daai seël oopbreek, toe kom uit daai boek uit. Baie vaalperd. Grys. Dood. En die ruiter op hom sê 'n naam. Openbaring sê dit is die dood. Vleeslike dood. Dis die dood. Dit word stil in die hemel waar alles lewe. Die 4 lewende wesens van God. Die lewende kristalhelder see wat kabbel in die troon van God het. Daar's nie doodsheid in die hemel nie. Behalwe toe hy perd uit daai boek uitkom. En ek dink hy het baie awkward gevoel. What is death doing in heaven? It's Christ that arose from the dead.
But you see, Christ conquered death. That's why the death was in the book of that is in the hand of God. Because now death is controlled by the Lamb. The Lamb controls the book. He controls the economy. He controls everything that happens. He controls Donald Trump. He controls everyone. And death had to ride on a pale horse. And in heaven it says, welcome, here is death. His name is Death, in case you wondered. Hy wat daarop sit, sy naam is die dood. Maar wag, agter hom, draak weer stil. Uit die blaaie van daai boek, hy is nie alleen nie. Is daar 'n menigte wat hom volg, en die doderyk het die dood gevolg. So. Kan jy dit sien? En aan hom is mag gegee, hoor wat sê, om 'n 4de deel, 'n kwart van die aarde, om 'n 4de deel, 25% van die aarde dood te maak. Hoe? Ek gaan nou vir jy sê hoe. Met swaard, met 'n swaard, met ander woorde met geweld. Met hongersnood. Mense, dit kom van die lam af. Hy het daai boek oopgemaak. Hy sê die dood sal neem 25% van die wêreld. Deur die swaard, deur oorlog. Deur hongersnood. En deur pes. Did somebody say bird flu? Did someone see the extent of the earthquakes in Venezuela? They say the smell. Something you cannot describe. Because they just can't get to all the people. How sad. Buried under the rubble. The end times is well and truly upon us. And the books has been opened long ago. Die swaard, hongersnood, pes, en deur die wilde diere van die aarde, selfs die diere, sal gesê word om die mense dood te maak. En toe hy die 5de seël oopmaak, ek haas my, ons stop by die 6de een vandag. En toe hy die 5de seël oopmaak, toe sien ek onder die altaar, het nou 4 perde uit die boek uitgekom. Weer kom die lam, en hy maak daai 5de seël oop. Ek kyk allemaal na die boek, wat gaan nou hier uitkom? Ek sê, skielik, het is daar gewoel, onder die altaar. Waar is die altaar? Voor God. Onder die altaar. Soos wat jy die tempel gelees het, daar is 'n altaar by die Here. Dis daar 'n gewoel onder die altaar. En hulle kyk onder die altaar, begin die mense praat. Mense, siele. Ek het ooit vir jou gesê, jou siel gaan doodryk toe as jy nou sterf. Hy wat in Jesus Christus sterf, sê die Bybel, sal lewe, al het hy gesterf. Hy het jou gekoop, jy is syne, hy het die doderyk ontkleed, dis hoekom die doderyk op die perd is in die boek. He has to do what the Lamb says. En die siele onder die altaar begin praat. Wie was hulle? Wat sê hulle? Wat doen hulle? Hoekom is die siele daar? Hulle is naby God. Wat 'n beter plek om te wees is naby die Here. Dis 'n siel. 'n Siel lewe. 'n Siel kan nie vernietig word nie. Jy kan hom net besoedel. 'n Siel het 2 destinasies, hemel of hel. Maar as jy Jesus ken, dan is jy siel by die Here. Toe hy die 5de seël oopmaak, het hy onder die altaar die siele wat gedood is ter wille van die woord van die Here. En die getuienis wat hulle gehad het,
En hulle het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, hoe lank, Here, o heilige, waaragtige heerser, hoe lank, Here, voordat U oordeel en wreek ons bloed op die bewoners van die aarde. Ek wil net gaan met die praat, ek is vinnig gekaaslik. Wat sê die Bybel? Moet nou nie hier mislei word nie. Jy dink dat dadelik mense wat fisies doodgemaak is as gevolg van die evangelie. Wie van julle het al gebloei en gesweet terwille van die evangelie? Voor die antwoord, voor die hand opsteek. Steek sommer net jou hand in jou hart op. Wie van julle het al betaal vir die evangelie? Sê die Bybel nie dat wanneer jy na Christus toe kom, of weet jy dan nie dat hy wat in Christus Jesus se naam gedoop word, in die Lam se naam gedoop word, in die Lam se naam gedoop word, in sy dood gedoop word nie. Deur die doop, sê die Bybel, tot in die dood, jy sterf, die ou mens sterf, en jy dan as 'n nuwe skepsel, soos Christus, sê die Bybel, uit die dode uit opgewek word. Those people that laid down their old life and being born again, this is what the Bible says. There's many souls that is born again. It's spiritual. You have to see this as physical, but also as spiritual. Die siele van elke kind van God wat gelei het, wat nou nog lewe, of daarbo is al gesterf het, vir die naam en saak. Dis nie net die mense wat vermoor is nie, maar iemand, 'n man en kind van God wat hulle lewe gelei het vir Jesus en dan sterwe deur natuurlike omstandighede. Daai mense het net so 'n prys betaal vir die Here. Natuurlik, party het meer betaal as aan die ander. Maar dink 'n bietjie, wat moes jy alles deurgaan in jou lewe as gevolg van die evangelie? Jy doen dit met liefde. Verstaan jy wat ek sê? How many relationships were broken up? How many times the swear words of people, or out of your own family maybe, or the heartache, or there's lots of blood that was flowed because of Calvary. But the Lord sees it all. En hierdie stemme begin praat. En hulle sê, daar het nou 4 perde uit hierdie boek uitgekom, nou is dit ons beurt. En hulle sê, almagtige Lam, Here, wreek die bloed van die kinders. Jou hart kan bloei. Al sit jy verhoore, hier kan jou hart nog steeds bloei. Wreek die bloed van die kinders op Satan se hoof. En daai ding begin in beweging kom. There is call for God to rise. That's what it says. He sits there on his throne, God Almighty. At this moment he was still saying, yeah, there is calls for the Lamb to rise. To turn from the Lamb to the Lion of Judah. To roar once again, like in the days of Sodom and Gomorrah, like in the days of Noah. The coming of the Son of Man, of the Lion of Judah, the second coming of Christ shall be powerful. And he will sit as a refiner of silver in the valley of Armageddon, and he will judge all the nations. And what comes out of his mouth, the sword will devour them all. And he will call on the birds of heaven to say, come and eat in the valley of decision. Die siele roep, dat die Here aan, hulle sê, Here, die kerk van die Here, is die tyd naby. Wanneer gaan God sê, genoeg is genoeg, Here? It's coming. It's close. The sound is there. Weet jy van daai 4 perde, kan jy nie sien dat jy nie een van daai tekens gesien het. Kan jy sê, jy sien nie die tekens? Kan jy sê, nee. Miskien die laaste een, die dood. Daai hoeveelheid mense wat gaan sterf. Dis naby, dis naby. Jy kan al die ander perde sien, die dood
Daai dit wat gaan gebeur, die groot pestsiektes en dinge. Kyk, dit kan in 'n oomblik gebeur. As een atoombom gegooi word op Indië of China soos daar, hoor. Daar's omtrent 8 biljoen mense op die aarde. Wat is 8 gedeeld deur 4? 2. Daar's meer mense in China of Indië as dit, as jy dit so wil. Dis 'n kwart mens. Baie maklik. One bomb. One. It can be that quick. Just as an example. But the times is upon us. The time for you to realize, I want to say this, do not focus on broken relationships. And you think I'm talking about you, I'm not. I'm talking about me. Kyk gou vir my. Die afgelope tyd het ek agtergekom. Daar kom baie divisie. Ek het vriende gehad, nie in die dorp nie, vir jare lank. Dis asof die vriendskappe net doodloop. Onthou, die Bybel sê die vrede sal weggeneem word. Dit beteken nie hoe reg of verkeerd nie. Maar die tyd dat jy die bruid van Christus is en nou moet fokus op Christus, is 'n paal bo water, is 'n feit. Isolation of the church will happen before the rapture. It's your time. Focus on you and God. Focus on you and God, on your knees, and let the Spirit reveal to you these things. Jy moet nou met jou olielampie besig bly. Wees lief vir almal om jou. As jou paadjies nie uitwerk nie, don't worry about it. Fokus op jou lampie en dit wat jy moet doen. Okay? The times is upon us. Die perd het uitgegaan as 'n oorwinnaar. Hy gaan in huise ook oorwin. Hy gaan in kerke ook oorwin. Die Here is besig om die skeiding in te sit. Hy sê die Bybel nie dat hy sal sy hand insit en skei nie. Jy sien dat hy sê een is sleg en die ander is nie. He draws me aside to be tested and tried. He's busy refining you. Do you not know that this is a lonely path, it's a alleen pad? Oh, jy lewe smart is baie nice. Stop saam. Maar verstaan jy wat ek sê? You don't have to be surrounded by lots and lots and lots of people. It's an individual thing. Saligheid is 'n persoonlike saak. It's okay if others don't walk this road with you. Thank God for the ones that is here. I'm so happy. But still, you don't know what's in my heart. I don't know what's in you. But guess what? The Spirit of God is like little strings through all of us. That is the eyes of the Lamb. He knows what's in us. Hou dit net. Laaste een. Ek is 5 minute ons is klaar. Die siel het begin praat en sê, Here wreek ons bloed deur die eeue heen op die aarde. God hoor dit. Staan God op? Nog nie. Hy sê nog nie vir sy seun gaan nie. When this ends, the Lamb will hear the voice of God right there on the throne. Son, go get your children. The moment he says that, it's all over. Poof. At this time, there's still time. The gate is still open for mercy and grace. It's still there. Maar, aan elke een van hierdie mense onder die altaar, elkeen wat gebloei het vir die evangelie, is toe wit klere gegee. Wow! Dit is siele, dit is geeste. Hier word klere uitgedeel in die hemel. Hoorie? Van daai kleed. As ek nou jou toe kom en sê, hoorie, hier is jou nice outfit, dan gaan jy vir sê, okay, maar wanneer gaan ek hom nodig kry? The time is near. The garments are being given out white. Cleanliness, white. Ons het vanmorgen gesing. Maak so lang gereed. Eil so bietjie. Die vereniging van jou siel, liggaam en gees gaan een van die dae gebeur. Hou daai klere. En dan hulle is wit klere gegee. En dan hulle is gesê, omdat die siele het geroer onder die altaar en het gepraat. En hulle is gesê, dat hulle nog 'n klein tydjie moet wag nog so 'n bietjie, amper daar. Ons weet jy is angstig. Totdat julle medediensknegte, die gebruik hy die woord, julle medediensknegte, om te dien, jy dien jou broer en suster, jou medediensknegte,
en hulle broeders wat nog gedood sou word soos hulle voltallig sou wees. Vers 12, en ek het gesien, die laaste een wat ons gaan behandel, die 6de seël word oopgemaak. Almal kyk na die boek, gaan daar nog 'n perd uitkom. Maar die oomblik toe die lam met sy 7 horings die tweede laaste seël van daai boek oopmaak, is daar 'n groot aardbewing op die aarde. Hy maak hom in die hemel oop, maar op die aarde is 'n aardbewing wat nog nie was nie, soos nog nooit van tevore. Daar was 'n groot aardbewing, nie net op die aarde nie, in die heelal. Die Bybel sê, en die son het swart geword. Ek hoor 'n profesie van Joël. En die son sal verander in duisternis en die maan in bloed, voor die groot deurligtige dag van die Here kom. En ek sal my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle ou mense sal terwyl hulle gesit is en julle ken daai, né? En die aardbewing het gekom en die son het swart geword soos 'n hargsak. Johannes sien dit, soms 'n swart sak. En die maan het geword soos bloed, toe die lam daai 6de seël oopmaak. En die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos 'n vyeboom wat deur 'n groot wind geskit word. Ek hoor Jesus se woorde, vroeg in die môre, toe hy na die vyeboom kom en soek, en hy 'n vruggie soek. As hy 'n vrug in jou lewe soek, draai jy nog vrug. Of die wind alles afgeskit. Hou net aan vrug dra. Selfs in die tyd van verdrukking. Die mense sê ons is nie in die verdrukking nie, maak 'n fout. Die wêreld is, ons is al lankal, word ons verdruk. Van Christus Jesus af tot nou toe. Vra al die mense wat met hulle bloed betaal het. Vra vir my. Vra enige diensknegt van die Here. Vra vir jou. Die groot verdrukking kom nog. Maar die feit dat ons verdruk is van die dood van Christus af, dit is so. Pressure is on. Soos 'n vyeboom wat deur die groot wind geskit word, sal die sterre op die aarde val. En ek het die hemel gesien, sê Johannes, wegryk. Ek het die hemel gesien toerol soos 'n boek. Nou wat die Bybel sê, die Here sal 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. Met al die berge. Waar is die berge? Die aarde. En al die eilande, dus uit hulle plek uit. Daar kom 'n aardbewing wat so groot is, dat dit die berge en die eilande heeltemal gaan skip. En die konings van die aarde, en die grootes, en al die rykes, wat in die doomsday goed onder die grond geruk, en die owerstes oor duisende, al die presidente, en die magtiges, al die magtige mense, en almal wat op hierdie hele aarde is, en al die slawe, al die middelklas mense, almal, en al die mense wat vry is, ons lewe in 'n vry country, liberty, America, en almal het gehardloop, en hulle het gesê, kom ons steek onsself weg, in die spilonke, in die rotse, in die berge, in die gate. Berge maak ons toe, verberg ons, vir die aangesig van hom, wat op die troon sit. Wie sit op die troon? God. Skielik kon die mense sien. Op die oomblik by die werk praat jy met hulle sien nie. Maar wag, toe COVID hier was, of dit gebeur, of dat gebeur, of was die olie of Iran, dan sien hulle skielik, en dan vra hulle, Paul, maar wat van dit, of wat van dat? Omstandighede, daai skaal, daai swart skaal, as hy so tip, wat het gebeur, is dit bring die 6de seël aan. It's 1, 2, 3, 4, it's things that will happen. Die mense sê, kom ons skryf weg, dat ons sien die aangesig van God. Aangesig, die hemel gaan oop, God word geopenbaar. Hulle sê, verberg ons, ek sluit nie meer af, vir die toren van die lam. Skielik sien die mense die lam. Met respek gesê, die lammetjie, het hulle gedink. Jesus se naam
waar die mense mos met sulke rypies en sulke vloekwoorde gebruik. Jy het al gehoor in Australië, né? Dit is lelik, né? Maar daai lam het sy 7 horings, sy 7 oë, wat gekonnekteer is met elke geesgevulde mens op die aarde, wat was en wat is en wat sal kom. Daai lam beheer alles. En toe die mense kyk in die 6de seël, toe kan hulle God sien. Hulle sê God is toornig. Die Vader is reg om op te staan. En die lam, Jesus Christus, hulle sien daai lam is toornig. Dit was nie die lam in die 6de seël wat rustig beweeg voor die troon van God nie. Dis toe die 6de seël oopgemaak word. Toe sê Johannes, ek sien die lam raak toornig. En die volgende is daai lam, die leeu van Judas. En ons gaan in ander week behandel. Volgende week is daar nie diens nie. Ek is 'n bietjie op verlof, ek is nie hier volgende naweek nie. Maar die week daarna seën ons 'n babatjie in, mense wat van Nieu-Seeland afkom, en ons gaan weer gesels oor die 7de seël. Is nie net een seël nie. As hy oopgemaak word, is daar trompette wat blaas, daar's baie dinge wat gebeur. Maar terwyl die Heilige Gees dit op my hart gelê om vir u hierdie boodskap te bring. Ek hoop u dit geniet, ek hoop u dit ingeneem. Dis iets om oor te mediteer, iets om oor na te dink. Dit is werklik waar julle, die mens voel, die vrede van die aarde is gaan. Jy sien om jou, jy sien al die dinge wat gebeur. It's time to knuckle down in your faith, wherever you can. Remember, church is church, but the real church is between you and Jesus Christ, at home, wherever you are. He's only a whisper away. Jy kan nie trein ry, jy kan op Hoërvliet toe reis soos ek. Jy kan enige plek wees, jy kan by die werk wees, terwyl jy kan agter die toonbank staan. Jy kan agter die huis, agter die stoof sit. Jy kan voor die wasmasjien staan. Die Heilige Gees is mos in jou. Jy is verbind aan daai oë van die lam. Kom ons staan net in die teenwoordigheid. Vader, dankie. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Ag, en dis die kant wat ons voor is. Here, dankie vir die openbaring. Die openbaring, the revelation, to reveal what is hidden. Maar vir ons as die kinders is hierdie dinge nie verberg nie. Ons weet dit, want u Gees is in ons. Ons weet wat om te verwag. 'n Koninkryk, en verbly julle en verheug julle, sê die Bybel, as die tyd nader kom, as julle kan sien hierdie dinge gebeur. Want die Koninkryk van die Hemel, ons hart is nie op hierdie aarde nie. Ons hart is by ons skat, en ons skat is u. Ons skat is die lam, die bruidegom. Ons skat is in die hemel by u. Help vir ons, Here, om in spite van hierdie challenges, ons weet ons is besig om getoets te word. Die mensdom is besig om getoets te word. U is besig om te skei tussen die skaap en die bokke. U is besig om die mensdom te sif. Help vir ons, Here, dat ons nie deur die sif val nie, maar dat ons, Here, behoue sal bly. Dat ons daardie intieme verhouding met u, Here, sal koester, sal navolg en sal leef. Amen. Kom ons sing net daai laaste kootjie saam. Ek weet net nie en Jelma, julle is haastig op pad, julle sê julle is welkom om te gaan. Are you washed in the blood? Are you soul cleansed in the blood of the Lamb? The souls under the altar was given white robes. So you can sing the song and mean it and sing it along. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed well in the blood, in the soul-cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless, are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul-cleansing blood of the Lamb?
Steek gou jou hand op. Jesus reinig ons deur die bloed. Sommige terwyl ons na huis staan, Here, vra ons vergifnis, Here, vir die sondes in ons lewe. Sondes, Here, wat ons as mens doen. Vergewe ons, Here. Maak ons vry. Deur die genade was ons skoon in die bloed van Jesus. Amen. You are